Goeiedag en baie welkom by vandag se erediens. Ek hoop regtig dat dit vir jou en jou geliefdes 'n geseënde belewenis sal wees, hier waar ons al reeds 'n gedeelte van 2021 uitgeleef het. Eintlik al 'n week in 2021 gelewe het. En ek dink nie ek sal verkeerd wees as ek sê dat ons feesvieringe op die ou jaar dalk 'n bietjie anders gelyk het as in ander jare nie. Die strate was stil en die geklap van vuurwerke was nie so volop soos in ander jare gewees nie. Daar was amper hierdie stille opgewondenheid om vir eens en vir altyd vaarwel te sê vir die jaar 2020. 'n Jaar wat vir baie mense 'n moeilike jaar was as gevolg van die pandemie en alles wat daarmee saamgekom het. Baie mense het nie daarvan 'n geheim gemaak dat hulle nie kan wag vir die jaar 2020 om vir eens en vir altyd verby te wees nie. Maar ek dink ook nie ek sal verkeerd wees as ek sê dat baie van ons so aan die begin van hierdie nuwe jaar, die nuwe jaar met vrees en angs begroet nie. Ek wonder hoeveel mense het al in hierdie afgelope tyd met bekommerde harte na my toe gekom en vir my gevra, Steve, ek wonder wat hou hierdie nuwe jaar alles in? Wanneer ons vorentoe kyk aan die begin van 'n nuwe jaar, wanneer ons vaskyk in die onbekende wat nog voor lê, met 2020 nog vars in ons geheue, dan het baie mense vrese oor die jaar 2021. Gaan ek die einde van die jaar sien? Gaan my geliefdes nog aan die einde van hierdie jaar by my wees? Gaan ek nog werk hê wanneer ons weer fees moet vier in Desember? Gaan ek uiteindelik werk kry in 2021? Ek wonder of ek hierdie jaar veilig gaan wees. Ek wonder wat met my gesondheid gaan gebeur. Ek wonder wat hou hierdie jaar alles in. En so lewe baie van ons met vrees en angs in ons agterkoppe vir hierdie nuwe jaar wat ons weet nie wat oorkant op die horison vir ons lê en wag nie. Die onbekende is dikwels iets wat ons bang maak of waaroor ons bekommer. Die onbekendhede van 2021 en al sy aktiwiteite bring vir baie mense vrees en angs, want ek weet nie wat op die pad vir my voor lê nie. Dalk is hierdie gevoel van angs of vrees nie iets niets vir jou nie, want vir hoeveel van ons het vrees en angs dalk juist die plek geword van waaruit ons hele lewens leef nie. Dink vir 'n oomblik so daaraan. Vrees en angs is dikwels die plek waaruit ons hele lewens lewe of die motivering wat ons lewens dryf. Dit begin eintlik al in ons kindertyd. Hoeveel van ons ouers het ons oor sekere dinge probeer bang praat? Dink 'n bietjie mooi. Klink hierdie woorde dalk in jou lewe bekend? As jy dit doen of as jy dat doen, gaan dit of dat met jou gebeur. As jy 'n paddag gaan optel, gaan jy vraatjies op jou hande kry. Hoeveel van u se oumas en oupas het dit vir jou gesê? As jy lê en eet, het my ouma altyd gesê, gaan jy horings kry, gaan jy horings op jou kop groei. As jy vir jou ouers jok, gaan iets anders met jou gebeur. As jy nie soet is nie, gaan jy pak slaag kry en so aan. Ons almal herken seker hierdie woorde in ons eie grootwordjare. En natuurlik glo ek nie noodwendig dit is verkeerd nie. Ons ouers het maar net vir ons op die beste manier waarin hulle kon dink, probeer leer dat elke oorsaak ook 'n gevolg het. Hulle het maar net vir ons probeer leer dat as jy jou hand teen 'n warm stoofplaat gaan druk, gaan jy jou hande verbrand. Maar tog is die onderliggende manier hoe ons ouers vir ons wou oortuig dat ons verkeerd doen, tog is die onderliggende motivering waarmee ons ouers wou waarsku teen sekere dinge, vrees. En omdat ons bang was vir 'n sekere gevolg, het ons baie dinge nie gedoen nie. Omdat ons bang was vir die gevolge wat ons ouers aan ons gestipuleer het, het ons dalk nie ons hande uitgereik om te eksperimenteer en vrae te vra nie. En ek wonder hoeveel van ons het nie ook hierdie tipe vrees en angs na ons lewens in die teenwoordigheid van God oorgedra nie. Hoeveel van ons ouers het ons nie met die Here probeer bang praat nie. Moenie so stout wees nie, my kind, onthou, liewe Jesus kyk vir jou. En so het ons liefdevolle Vader, wat homself in liefde en genade in sy Seun Jesus Christus kom bekend maak het, vir ons 'n figuur geword waarvoor ons bang is. En so baie van ons is so groot gemaak in so 'n tipe omgewing waar ons met vrees gemotiveer is om sekere dinge te doen en ander dinge nie te doen nie. En dit laat my wonder, hoe dien ons hemelse Vader? Dien ons die Here uit vrees? Is vrees die motivering vir ons geloof in God? Is vrees en angs die plek waar jy jouself bevind hier aan die begin van 2021? En ek wil vanoggend saam met jou in die woord van die Here wandel en 'n bietjie probeer bekend raak met 'n ander motivering vir my in jou lewe voor die Here. En daarom is die tema van vanoggend se diens in die vorm van 'n vraag. Waar bevind jy jou in 2021?
Wat is die motivering vir jou lewenspad in 2021? Ek wil vir jou uitnooi om saam met my te lees uit die brief wat Paulus vir die gelowiges in Rome geskryf het. Ons lees saam uit Romeine 8, vers 12 tot en met vers 17. Daarom dan, broers, staan ons onder 'n verpligting, maar nie teenoor ons sondige natuur om daarvolgens te lewe nie. As julle julle lewe deur die sondige natuur laat beheers, gaan julle die dood tegemoet. Maar as julle deur die Gees 'n einde maak aan julle sondige praktyke, sal julle lewe. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Nou, ons het sopas uit Paulus se brief gelees wat hy aan die gelowiges in Rome geskryf het. Ons lees eintlik iemand anders se pos, maar dis immers 'n brief wat getuig van die Here se werk in elkeen van ons se lewens. En omdat dit pos is wat nie oorspronklik aan ons geadresseer is nie, moet ons iets van die situasie van die gelowiges in Rome begryp, voordat ons die gedeelte verstaan wat ons vanoggend saam gelees het. Nou, die gemeente in Rome het nie almal bestaan uit mense wat almal uit dieselfde kultuur of omstandighede uitgekom het nie. Ons kan rofweg die gemeente in Rome, aan wie Paulus hier geskryf het, in 2 verskillende groepe indeel. En ons sien dat hierdie 2 groepe 'n bietjie vasgesit het met mekaar. Die eerste groep het bestaan uit Jode, wat geloof in Jesus Christus aangeneem het. Ons noem hulle sommer Joodse Christene. En vir hierdie groep was dit baie belangrik dat 'n goeie gelowige, 'n goeie navolger van Christus, ook ten minste die wette van Moses, die Torah soos wat hulle dit genoem het, moet nakom. Hulle het self so ver gegaan as om te sê dat 'n gelowige nie sommer gered sal word as hulle nie die wette van Moses nakom nie. Dit was dus vir hulle ononderhandelbaar. 'n Goeie gelowige is iemand wat sy of haar alles gee om die wette van Moses te onderhou en dit na te kom. Dit was die eerste groep gewees. Die tweede groep gelowiges wat ons in die gemeente in Rome gekry het, was heidene wat die geloof in Jesus Christus aangeneem het. Nou, die heidene het nie net in een God geglo soos wat ons vandag doen nie, maar aan al die verskillende gode wat die Romeine aangehang het, soos Zeus, die Vadergod, en Apollo, die Songod, om maar net 'n paar te noem. So die heidense groep in die gemeente van Rome was mense wat eens op 'n tyd in al hierdie baie gode geglo het, maar nou in Jesus Christus as die enigste verlosser geglo het. So kom ons noem hierdie tweede groep sommer heidense Christene. En vir hierdie groep was die wette van Moses nie baie belangrik nie. Trouwens, hulle het in baie gevalle nie eens van hierdie wette geweet nie. Hulle het nie met die wette van Moses of met die Torah groot geword soos die Joodse Christene nie. En daarom was die nakom van die wette van Moses nie vir hulle so belangrik nie. En die wet van Moses het verwag dat elke goeie gelowige man homself moet laat besny. En hierdie Joodse Christene het geglo dat as jy 'n ware gelowige wil wees, dan moet jy jouself laat besny, en as jy jouself nie laat besny het nie, soos wat die wette van Moses van jou verwag het nie, was jy nie 'n goeie gelowige gewees nie. En natuurlik was die heidense Christene nie besny nie, en dit het groot rusie veroorsaak tussen hierdie 2 groepe. Die een groep wat glo jy moet die wette van Moses onderhou, en die ander groep wat geglo dat die wette van Moses nie so belangrik is nie. Ons kan amper sê die Joodse Christene wou die heidense Christene bang praat oor die wette van Moses. As jy nie die wette van Moses onderhou nie, is jy nie 'n ware gelowige nie, en dis ook nie meer onder Christus se genade nie, ook nie gered nie. Kan jy ietsie van die vreestaal hier hoor? En nou kom Paulus, en hy skryf 'n brief aan hierdie gemeente, om 'n bietjie die rusie tussen hierdie 2 groepe op te los. En Paulus sê selfs in Romeine 7 vers 4, dit is ook die geval met julle, my broers en susters, deur julle verbondenheid met die liggaam van Christus het julle gesterwe, en staan julle nie meer onder die wet nie. Julle behoort nou aan iemand anders, aan hom wat uit die dood opgewek is. Daarom moet ons nou 'n vrugbare lewe lei in diens van God. En reg deur hierdie brief herhaal Paulus dit amper soos wat 'n mens die refrein van 'n lied herhaal. Die eeu van die wet is verby.
Gelowiges wat in Christus glo, staan nie meer onder die wet nie. Hulle is vrygemaak van die wet. Die eeu van die Gees is hier. Gelowiges wat in Christus glo, lewe nou nie meer onder die wet nie, is nie meer slawe van die wet nie, maar lewe deur die Gees. 'n Ander manier hoe Paulus dit probeer verduidelik is om te sê, ons lewe nie meer 'n vleeslike bestaan nie, maar 'n geestelike bestaan. Ons is nie meer mense van die vlees nie, maar mense van die Gees. En hoe sê Paulus, lyk gelowiges se lewe wat deur die Gees geleef word? Paulus sê in Romeine 8 vers 15, die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Wat Paulus eintlik hier sê, is dat die lewe waar 'n mens die wette van Moses moes onderhou, om jou 'n goeie gelowige te maak, 'n lewe was wat uit vrees gelewe is. Die lewe waar ek die wette van Moses moes onderhou, voordat ek geklassifiseer kon word as 'n goeie gelowige, was 'n lewe wat uit vrees gelewe is. Hoekom? Want ek moes elke oomblik van elke dag vir myself vra of ek al die regte dinge doen, en of ek al die regte tradisies nakom, en of ek al die regte dinge doen om uiteindelik vir God aanvaarbaar te wees. Ek moes 'n lang lysie dinge kon afmerk wat ek moes doen en nie moes doen nie, voordat ek vir God aanvaarbaar sou wees, en voordat God my in sy liefde sou aanneem. Dit beteken in kort, God se aanvaarding van my was afhanklik van my. Hoor mooi, God se aanvaarding van my was totaal en al van my afhanklik. Ek wat maar net 'n nietige, onvolmaakte mens is, geneig om sonde te doen. God se liefde en aanvaarding van my was afhanklik van hoe goed ek die wette van Moses kan nakom, en hoe 'n goeie lewe ek kan leef. En dit, liewe vriende, laat 'n mens in vrees leef. Want as my redding, my verlossing, God se aanvaarding van my, wat maar onvolmaak is, totaal en al van my afhang, watter kans het ek op God se liefde en aanvaarding? Dan gaan ek mos altyd tekort skiet. Dan gaan ek mos nooit die paal kan haal nie, want niemand van ons is perfek nie. En dit was juist hierdie lewe wat die Joodse Christene op die heidense Christene wou afdwing. Hulle het selfs die heidense Christene bang gepraat en gesê, as julle nie die wette van Christus nakom nie, is julle nie ware gelowiges nie. Maar Paulus kom dan in hierdie gedeelte wat ons vanoggend gelees het, en hy sê vir die gemeente in Rome, die Gees van God leef nou in julle. Hy sê dit in Romeine 8 vers 9. En wat beteken dit? Dit beteken dat die gelowiges nie meer slawe is van die wet nie. Mense wat sê hulle glo in Jesus Christus is vrygemaak van die wet en hoef nie meer in vrees te lewe dat hulle al die regte dinge moet doen voordat hulle uiteindelik vir God aanvaarbaar sal wees nie. Hulle hoef nie meer 'n lang lysie dade af te merk voordat hulle in God se oë aanvaarbaar sal wees nie. Nee, Jesus Christus het aarde toe gekom en 'n mens kom word tussen ons. Hy het die las van ons sonde gedra. Hy het ons kom vrymaak van die wet. Ons verlossing is nie meer van ons goeie dade afhanklik nie. Ons redding, God se aanvaarding van ons, is nie meer van ons afhanklik en al die dinge wat ons moet doen en nie moet doen nie, maar van hom wat deur God aarde toe gestuur is. Hy is die een wat ons verlos. En wat 'n verligting is dit nie vir my en vir jou nie, vriende. Ons verlossing is nie van ons afhanklik, van die trappies wat ons na die Here toe moet opklim nie, maar juis van die trappies wat hy na ons toe afgeklim het. Van ons onverganklike, volmaakte Skepper God. En daarom stel Paulus ons voor, nie aan vrees nie, maar aan dankbaarheid. Ons lewe nou nie 'n goeie lewe sodat God ons kan red nie. Ons leef nou nie meer 'n goeie lewe sodat ons vir God aanvaarbaar kan wees nie, want hy, sê Paulus, het dit klaar vir ons gedoen. Ons lewe 'n goeie lewe uit dankbaarheid vir die lewe, die ewige lewe wat God al reeds in sy seun se aardse lewe, sterwe en opstanding vir ons gegee het. Nou ons vier tans die eerste Sondag van die kerklike jaar wat bekend staan as Epifanie. En in hierdie tyd dink ons na oor God wat aan ons verskyn het in die lewe, sterwe en opstanding van sy seun Jesus Christus. Ons dink na in hierdie tyd oor alles wat Christus op aarde gedoen en gesê het. En Jesus Christus het vir ons kom wys dat ons verlos is.
dat God so lief is vir ons en so graag 'n ewige verhouding met ons wil hê, dat hy selfs bereid is om sy seun se lewe daarvoor te gee. Dis die soort liefde wat God vir ons het. En dit beteken dat ons hom glad nie hoef te vrees nie. Ons hoef nie uit vreesheid vir hom te dien en uit vreesheid in hom te glo nie, want ons verlossing is al reeds verseker in Jesus Christus se kruisdood en opstanding. Al wat ons enigstens kan doen, is om hom uit dankbaarheid hiervoor te dien. Uit dankbaarheid vir die feit dat ons verlostes is. Maar nie net hiervoor nie. Ons staan op die beginpunt van 'n nuwe jaar en ons kyk ook terug oor 'n jaar wat verby is. En ek is seker ons het elkeen iets om dankbaar oor te wees wat die jaar wat verby is gebeur het. Wanneer ons so terugkyk, sien ons hoe ons tot hier gekom het. Kan ons partykeer nie anders as om Jesus Christus se voetspore op hierdie pad raak te sien nie. En uit dankbaarheid vir sy teenwoordigheid, uit dankbaarheid dat ons gedurende verlede jaar nooit alleen gelos is nie, kan ons hom met oorgawe dien en eer. Maar wat van die vrese wat vir my voorlê hierdie jaar? Wat van die dinge, die onbekendes, wat voorlê hierdie jaar? Hoe moet ek maak met hierdie vrees? Paulus verseker vir ons in Romeine 8 vers 9 van God se gees wat in ons woon. En kyk 'n bietjie terug oor die jaar wat verby is en die jare voor dit. God het ons tot op hierdie punt van ons lewens gekry. Hy het saam met ons deur baie onbekendes gestap. Hoekom sal hy nou sy belofte verbreek? So laat gaan daardie vrese, plaas dit in God se hande, want dit is nie die moeite werd om daardie vrese vir nog een dag langer te dra nie. Mag die Here so in my en jou werk deur sy gees, dat vrees en angs nie die dryfveer vir ons sal wees in 2021 nie, maar dankbaarheid. Dankbaarheid vir nog 'n jaar van lewe, dankbaarheid vir nog 'n jaar van geleenthede, dankbaarheid vir nog 'n tree wat die Here saam met ons kan gee en nog 'n tree wat ons in die Here se voetspore kan loop. En bovenal, dankbaarheid vir die feit dat die Here voortdurend by ons en in ons teenwoordig is. Waar bevind jy jouself in 2021? Is dit 'n plek van angs en vrees of is dit 'n plek van dankbaarheid? Mag ons hierdie jaar en elke ander dag bewus wees van God se gees in ons lewens en elke oomblik uit dankbaarheid vir God se liefde ook daardie dankbaarheid in ander mense se lewens sigbaar gaan maak. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie dag wat U vir ons as 'n gawe gegee het. Dankie Vader dat ons oor 'n jaar 2020 kan kyk, 'n jaar wat baie uitdagings gehad het, 'n jaar waar ons partykeer moedeloos was, 'n jaar waar ons in vrees gelewe het, 'n jaar waar daar soveel onbekendhede was en soveel veranderinge was. Vader, dankie dat U ons behoue laat bly het. Dankie dat ons vir geen oomblik alleen was nie. En dankie dat ons daaroor kan kyk en kan sien hoe ons die voorreg gehad het om elke oomblik in U voetspore te wandel. En dat U ons opgetel het toe ons geval het en seer gekry het en dat U ons afgestof het en vir ons nuwe lewe kom gee het. Dankie vir die nuwe lewe van 'n 2021. Ja Vader, wat ook 'n onbekende tyd gaan wees, wat ook 'n tyd gaan wees van baie veranderinge. Maar Vader, ons wil dit aan U toe vertrou. Ons wil vra dat U so in U gees by ons teenwoordig sal wees, soos wat Paulus dit vir ons beloof het, dat ons nie langer in vrees sal lewe nie, maar dat ons 'n nuwe ritme in 2021 sal inneem. 'n Ritme van dankbaarheid, van verlossing, van verlostes. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het by hierdie diens. As jy graag 'n bydrae wil lewer om hierdie bediening volhoubaar te maak, is jy baie welkom om dit te doen. Ons het 3 deure van gee. Ons eerste deur van gee is 'n EFT-betaling wat jy kan doen. Die bankbesonderhede verskyn op hierdie oomblik op die skerm. Jy is ook welkom as jy toegang het tot SnapScan om by wyse van ons SnapScan kode 'n veilige transaksie te maak. Of as jy jouself dalk in die buiteland bevind en jy wil graag hierdie bediening befonds, is jy baie welkom om dit te doen by wyse van ons SWIFT kode wat ook nou op die skerm verskyn. Nogmaals dankie dat jy ingeskakel het en tot ons mekaar weer sien. Gaan in sy vrede.